Terwyl ons saam na die videogrepe kyk, wil ek graag vir julle die volgende ware verhale vertel. Realiteit wat daagliks rondom ons afspeel. Ek kyk nou die dag na 'n video op YouTube van 'n vrou wat op 'n plot in Suid Afrika aangeval, aangerand en verkrag is. My liewe broer en suster, daai vrou, soos sy die verhaal vertel, hoe sy wakker word in die nag en wat sy ook maar gewoond was, dat partykie was daar maar rotte in die dak, kon sy hoor. Sy het gedink dit is rotte in die dak, maar op die einde van die dag is dit mense wat besig was om deur die nag in haar huis in op haar plot in te breek, en hoe sy haar geweer, haar revolver gevat het en mense natuurlik gebel het, gevra het vir hulp, en op die mense wat besig was om in te breek by haar huis, skote afgevuur het, of hulle gesê het sy gaan vir hulle doodmaak, hulle moet weggaan van haar perseel, van haar huis af, en hoe hulle nog steeds vreesloos in haar huis ingebreek het. Op elke dag het sy na haar kamer toe gevlug, die deur toe gesluit, en soos hulle probeer haar deure afbreek, het sy nog steeds nog skote deur die deur geskiet, juist met die doel dat as hulle die deure oopbreek, dat hulle haar nie met haar eie revolver moes doodskiet nie. En weet julle wat, daai vrou vertel met soveel angs en vrees en benoudheid, soveel, daar is soveel emosie aan dit wat sy vertel, hoe die persoon in die kamer inkom en haar skop en haar slaan en haar aanrand en op die einde van die dag haar klere van haar afskeer en haar penetreer en haar verkrag, nie een keer nie, twee keer, en nog steeds nadat die hele tyd vir haar sê, hy is daar om haar dood te maak, hy is daar om haar dood te maak. En my liewe broer en suster, die emosie wat daai meisiekind, daai vrou, daai storie vertel, daai ware verhaal, die angs, die magteloosheid wat agter dit is, het my so aangeraak. En op die einde van die dag, wat hulle so arrogant is, en nog steeds moet sy nog vir hulle die deure oopmaak, toe die hulp aankom, sodat hulle by 'n agterdeur kan uitvlug, hoe hulle so arrogant is, dat sy tot vir hulle die deure moet oopsluit, sodat hulle kan wegvlug. En weet jy wat, sy sit met 'n lewensvonnis, wat haar altyd sal bly wees, haar bly by, jy weet, haar vryheid, haar vrou wees, haar hele mens wees is in 'n kwessie van 'n paar sekondes, 'n paar minute, heeltemal verwoes. En weet julle wat, dit is die realiteit om ons. Ek sit ook met soveel deernis en hoeveel hartseer, daai vrou is so seer, so verbitterd, so, jy kan sien, sy is soos 'n hond wat gekwes is, en jy weet, my liewe broer en suster, ons mense lewe hier buite, of absoluut niks hier buite aangaan nie, maar hoeveel mense wat deur hierdie traumas, hierdie noodlot gaan. Ek kyk ook op dieselfde tyd, kyk ek op dieselfde program, ook op YouTube, van 'n boer, wat ek dink hy's 'n melkboer, waar dit ook al is, maak nou nie regtig saak nie, maar hoe hy ook een middag aangeval is en so gesteek is met messe en vir dood agtergelaat is. Hierdie man was letterlik en figuurlik keel afgesny gewees, sy stembande was deur die aanval totaal en al beskadig. En tydens sy getuienis wat hy hierdie storie vertel en weet, kon ek die magteloosheid, die weerloosheid, die vrees, die angs tydens die aanval op sy lewe in sy gesig gesien het. En ek wil vandag vir julle sê dat, hoe kom jy reg na so iets? Jy weet, my liewe broer en suster, ek wil vandag sê, net die Here Jesus Christus besit die bestanddele om 'n gebroke hart weer terug aan mekaar te sit, en net hy kan natuurlik verlos en vrymaak.
ongelukkig, so hard as wat het klink, beklei baie van ons mense die verkeerde vijand hier buiten, hulle kyk alles in vlees en nie in gees nie, en dis is ook om die woord vir ons hart en duidelik leer in Romeine 8 vers 5, dat die wat geestelik is, bedink geestelike dinge, maar die wat vleeslik is, vleeslike dinge. En ek wil vandag vir julle sê, hierdie was twee skokkende ware verhale, getuienisse, van mense wat vir dood agtergelaat is en wat hulle hele lewe in 'n paar sekondes, minute totaal en al verwoes is. En dan moet jy van daar af opstaan, want om in 'n gat te lees nie altyd noodwendig die antwoord nie. Maar vir my, dit is iets wat vir my verskriklik aangeraak het en tog lewe ons mense, weet, een vir almal, almal vir een is asof ons mense nie bekommer is nie. En hierdie stories, hoe kan ek sê, versprei daagliks oor Suid-Afrika, oor nuusnetwerke en radiostasies en alles, en dit is net asof dit 'n gewoonte geraak het. Julle weet, ek wil julle almal uitnooi vandag om te gaan kyk, te gaan lees in julle Bybels oop te maak, en in Rigters 19, in Rigters 20, sal julle lees van 'n Leviet en sy byvrou, wat onder dieselfde tipe omstandighede aangeval is, en wat mense op die einde van die dag die Leviete byvrou verkrag het en haar verinne woes het, hy het mekaar uitgeruk het en haar vir dood agtergelaat het, en op die einde van die dag, om 'n lang story kort te maak, hoe hy die volgende oggend toe hy die deur oopmaak, toe kry sy byvrou daar by hom, en hy vat haar, hy laat haar opstaan en hy vat haar huis toe, en op die einde van die dag het sy gesterf, en hoe daai Leviet daai byvrou van hom in stukke gesny het en na die verskillende stamme van Israel toe gestuur het. En wat ek probeer daardeur sê, is dat dit was een vrou. Een vrou, een verkrachting, een moord, wat die hele land op hol gehard het. Verstaan julle wat ek probeer sê? Wat mense, dit was so skok vir die land, dit was so groot gruwelike daad in daai tye gewees, dat die hele land, die hele stamme van Israel tot stilstand gebring is en by mekaar gekom het. Doen jouself 'n guns en gaan kyk van en gaan lees Rigters 19 en Rigters 20. Jy weet my liewe broer en suster, as ek vandag kyk na Suid-Afrika, as ek net kyk na Suid-Afrika, ons land is 'n slagpale op sy eie. Weet jy wat nie, daagliks is dit net bloedvergieting en mishandeling en misbruiking en verkrachting en dit is 'n slagpaal, dit is so slagpaal op hulle eie, Suid-Afrika. En ek wil vandag vir jou sê, dit is tyd om op te staan en te begin hierdie wêreld in die oë kyk en te besef dat ons, as jy stil bly, gaan dit nie beter word nie. Ons sal moet opstaan en soos in Rigters 19, Rigters 20 sal ons moet hande vat en sê, weet jy wat, tot hier toe nie verder nie. En weet jy waar begin dit? Dit begin by een plek, dit begin by jouself om jou lewe reg te kry, want op die einde van die dag, die groter prentjie, as jy deur God se oë na alles kyk, pinpoint al die bewyse na Satan toe. Dis die duiwel wat al hierdie dinge doen. Hy misbruik mense as vestings om al sy vuil werk te doen. En ons mense is ongelukkig. Baie van ons drink nog melk in ons geloof. Ons eet die vleis in ons geloof nie. En dis hoekom die wêreld lyk soos dit lyk. Omdat ons die verkeerde vyand, omdat ons alles vleeslik probeer in ons eie mag, in ons eie krag uitsorteer. Terwyl die probleme eintlik kan ons alles in God se hande sit en God kan deur die krag van die Heilige Gees hierdie vyand tot 'n val bring, maar dit begin by onsself. Ons sal moet terugbeweeg dat al hierdie lelike dinge, partykeer is daar geestelike deure van sones in jou lewe op of deur jouself of deur jou bloedlyne kom. Daar's regte en dit is hoekom hierdie tipe dinge oor ons mense se lewens kom. Ek weet van baie Christene, mense wat glo in Jesus Christus, wat gelowig is, dan kom hulle van kerk af op 'n Sondag, dan word hulle op hulle plase aangeval of hulle word vermoord of hulle vrouens word verkrag, dan verstaan mense nie hierdie tipe ding nie, of hulle word besteel, of hulle goed word weggedra op plase, of waar hulle ook al bly, dan verstaan mense nie hierdie tipe ding nie, hulle verstaan nie, hoekom sal God so iets toelaat, maar dit is alles gaan oor geestelike regte, my liewe broer, suster, Satan het baie geestelike regte oor die mensdom, en oor ons land Suid-Afrika, en dit begin by ieder en elk van ons, wat ons lewe sal moet gaan regdraai, terugdraai na die Here toe, en terug op God se vlak kom.
Dis definitief, dit is iets wat ons definitief sal moet doen. My vraag vandag is, wat doen jy vandag? Jy wat vandag na my luister, waarmee is jy besig? Hoe staan jou sake met die Here Jesus Christus? Is jy betrokke of hang jy ook soos baie ander oor 'n draad en verwag dat ander mense die gemors namens jou moet uitsorteer? 'N Beter Suid-Afrika begin by jouself. Hou op vingers wys en kyk vir 'n slag na jouself. Doen selfondersoek. Gaan terug tekenbord toe. Die tyd van soustreinry is verby, my liewe broer en suster. Iewers gaan die plaat vir jou vuur warm word. Moet nooit vir God sê jy het nie geweet nie. Moet nooit jou seëning en geld, besittings of bates meet nie. Ek wil dit weer sê, dis so belangrik. Moet nooit jou seëninge in geld, besittings of bates meet nie. Dit het absoluut geen ewigheidswaarde vir jou nie. Alles gaan oor 'n verhouding met Jesus Christus. Jy moet hom persoonlik kan ken, met hom praat, vir hom lewe, sy woorde, sy gebooie, sy wette, reëls gehoorsaam, hom respekteer en eerbiedig. Die woord sê, wat help dit? Jy kry die hele wêreld as wins, maar jy verloor jou siel. 'N Vriend van die wêreld wys daarmee dat hy 'n vyand van God is.